1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die lang pad. Die reis na Bethlehem was langer en moeiliker as wat Maria en Josef gedink het. Elke dag het hulle vir ure aaneen gestap oor rowwe paaie en soms het hulle in die warm son of koue wind vasgeloop. Maria, wat die baba in haar maag gedra het, was soms moeg en haar voete het seer geword. Maar Josef het altyd by haar gestaan en haar gehelp. Hy het seker gemaak dat hulle genoeg water het om te drink en het gereeld vir Maria gevra of sy wou rus. Maria het geweet dat hierdie baba baie spesiaal was en dat God vir haar sou sorg. Maak nie saak hoe moeilik die pad was nie. Josef het haar moed ingepraat en haar herinner aan die engel se woorde. Hierdie reis was deel van God se plan. As hulle so moeg was dat hulle nie meer kon stap nie, het hulle 'n skaduryke plek langs die pad gesoek om te rus. Snags het hulle onder die sterre geslaap en Josef het 'n klein vuurtjie gemaak om hulle warm toe te hou. Hulle het gehoor hoe die diere in die veld brul en hoe die naggeluide rondom hulle ekho. Maria het in stilte gebid en Josef het haar hand gehou. Soms het hulle gesels oor hoe hulle dink die baba sou lyk en hoe dit sou wees om vir Jesus groot te maak. Die pad was vol uitdagings, maar die gedagte aan die wonderlike baba wat binnekort gebore sou word, het hulle bly en vol moed gehou. Fluit, fluit, my storie is uit. Môre gesels ons oor die rustyd wat hulle geneem het langs die pad.